there is this confirmation. Alleluia. And yet it's going to be given us. This should have happened. You have known us? Nadia. Eh? Unto me. Unto me. Madison, y'all. Eh? Lucy. Okay. Net a bit skaam van worden. Nee. Weet hulle wat is vergifnis? Wat is vergifnis? Oké, okay, ja, prachtig, baie dankie, baie mooi antwoord. Weet julle wat is bitter? Weet julle wat is bitter? Ek gaan vir julle wys. Partykeer gebeur het ons met die skool wat julle maat, partykeer of iemand, 'n lelike ding sê, nê. En dan werk het so. Ek vat het alles hier binne in my, in my. En ek behaal dit hier. En ek maak seer. En ek maak seer. En dis nie lekker. Dis ek graag. Nee. En dan gebeur dit partij. En dan ontplof ek. En al die lelike, die seer en die goed, wat binne in my was, wat gebeur daarmee? Wow, prachtig, net so, dan barst het soos hierdie ballon, en dan kom al hy lede uit, nee. Nou, weet julle, partij keer, dan sal ons... Toe mag ek sy jou waarskie vooraf, hoor. Dan sê iemand lelike goed, dan blaas hy, dan hy seer. En dan sê nog iemand lelike goed, dan word het nog lelik, en het bly hier binnen in my nek. En ek blaas het op, want nog iemand het nog een lelike ding vir my gesê, en dan bere ek hierdie lelike goed waar? In jou hart. En dan bly ek een ongelukkige mens, nek. En niks is lekker, en niks is goed nie, en niks wil lekker werk in my lewe nie, nie. En dan, op een dag, kom een maaikie weer, en hy sê, lelike ding, en daar bars hy. En al die lelike vloei uit my lewe nie. En ek sê dan ook goed, wat seer maak, en wat ander ook so dat voel, soos wat ek voel, nie. Hoe dink julle met die Christen maak? Jy moet jou, as hulle jou een kant draai, moet jy jou ander kant draai. Ah, so, jy moet nie kwaad met kwaad vergeld nie, nee. Jy het jou Bybel, he? Prachtig, prachtig. Ja, en ons moet nie die kwaad wat ander aan ons doen, binnen in ons hou nie, nee. Ons moet iets daarmee maak, ons moet vergewe. Ons moet die bitterheid daar binnen in ons laat gaan. As iemand iets vir jou lelik sê, dan moet jy soos hierdie ballon wees. Niks binnen. Ek het vergeef, ek het laat gaan, en hou dit nie hier binnen in my. En as dit gebeur, kan die ballon ons nie pop nie, nie. Kan nie. So nou, as iemand vir my iets lelik sê, niks binnen. Want ek laat gaan. En dan God toe om my te help, om my maaikie te vergeef, te laat gaan. Die Bybel sê in Matteus, in die onse Vader gebed, vergeef, Here, vergeef ons, soos ons skuldenaars vergeef. Moenie Matteus sê, ja, ja, wil jy nie so met loon nie word? Jy ken dat jou Bybel so goed. Prachtig, ja, Matteus 6. Ons moet nie bitterheid in ons harte bere. Ons moet dit laat gaan deur te vergeef. Wat by jy? Dankie man, ons mag ons nie drukkies geef nie, nie.
daar's. En kyk daar so julle kan elkeen vir julle 'n lollipop saamvat, want julle van dit. Baie dankie dat julle my help het van dit. Niemand wil so Christen wees nie.